betrap in spyn, toen wel weer sy verskyn, uit gapingsgrein. Bier word wyn, sodra die lippe vat van mond, hare word grond, en hande laag van wond, stommerens hart, rol voort, tot hand en blaai. Hoe nou so konservatief, in een wereld gereed om te gee en te leen, verag in een veld van prag, onder aardgrein dag, pastoreel ten oor dier, die bierman is nog vier, toch welwetend hier. Terwyl my lichaam en digtalent nog een potentiaal is, sal my siel werkend rus. Yeah.
Weet jy wat op jou voorkom staan? Ja, maar is my kamerus agent vir mama, is hy? Maar, jy vat nou drank vir al die skalke, maar ek wil net aandag lig op die woorde wat op jou kom staan. Maar go for it. Hey boys, moet nie die goedes rondskop jy asseblief. Nee, ek soek net pad koop. Ek soek net pad. Okay, go. So, wat skalk by? Well, dis 'n redelike as ek hier kom toe. Mens, dink jy gewoonlik aan 'n grot as iets wat lewe en groen plante binne net het?